So hoe kan ek met skuldgevoel afreken? Wel, nommer 1 is, ek moet hanteer wat hanteer moet word. Ek moet op 'n punt kom wat ek ophou met weg te steek en ophou om te maak of dit nie is nie, ophou om te maak of dit my nie pla nie en tot die terme te kom en te sê, hoorie, ek moet hierdie ding hanteer, hierdie ding is nie reg nie, ek moet dit hanteer. En dis wat Johannes sê, in Johannes 1 vers 8 tot 9, hy sê, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, as ons in ontkenning is, of wat het ook al is wat ek doen daarmee, dan moet ek ophou om dit te doen, want as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Sjoe, groot woorde, 3 keer die woord sonde, woord wat mense nie baie hoor eintlik mee nie. Maar dis mos nou polities incorrect om te praat oor sonde. Maar julle, dis belangrik om hier oor te praat, want die woord sonde, amartia, verwys na baie meer as iets wat ek doen, dit wys meer na iets wat ek is. A state of sinfulness, sê die Lou en Naira Griekse lexicon, a state of sinfulness as an integral element of someone's nature. Met ander woorde, wat sê ons altyd vir mekaar, blaf die hond omdat hy hond is, of is hy hond omdat hy blaf? En nou moet 'n paar ouens gereboot word. Ons sê toch nie, ons wag nie vir die hond om te blaf en sê, o, hy blaf, so hy moet 'n hond wees nie. Een hond is een hond, al blaf hy of blaf hy nie, of blaf hy hard, of blaf hy min, of blaf hy glad nie, hy bly een hond, hy is van nature een hond, en net so kan ek na een ander ouse sonde kyk en sê, woe, maar daar hy het verskrikkelijke sonde, ek doen daarom nie so sleg nie, so ek is minder een sonder, nie, my Maltese poedel, ek het nie een poedel nie hoor, my Maltese poedel is nie minder hond, as my Rottweiler nie, jy moet dit anders sê, dis nie, dat is al 200% hond, net so is ek en jy 100% natuurlike sondaars met geboorte, sonder uitsluiting. En daarom mors ek op, dis my natuur. Dis my, ek het nie kies nie, my vlees lei my tot dit. Ek het nie iets wat keer nie, ek het nie beperking nie. Nou, party van julle is ordentlik, julle doen 'n bietjie minder sonde, maar jy is nog steeds een sondaar van geboorte af. En dis 'n belangrike ding om te verstaan. Nou, kom ons gaan terug, waar kom skuldgevoel vandaan? Wel, dit is foute van die verlede. Almal van ons het dit gedoen. Dit is ook sonde van die verlede. En ek tref 'n bietjie onderskeid, want baie keer maak jy 'n fout, en dis 'n oordeelsfout. Jy het nie moedswillig probeer iemand te nakom nie, maar jy het 'n fout gemaak. Jy het 'n finansiële fout gemaak. Jy het 'n fout gemaak, deur om 'n ding te doen, te sê, oor inkomste aan te gaan, en dis nie sonde per se nie. Dit was 'n oordeelsfout. Maar sonde is wanneer ek geweet het wat die regte ding is om te doen, en ek doen dit nog steeds, omdat ek my vlees wil bevredig, of omdat ek onregverdige voordeel wil trek, of wat ook al die rede is. En hierdie goeders bring skuldgevoel. Hulle bring eweveel skuldgevoel in my lewe. En dan is daar ding van, hier is jou alles oor die verlede, maar jy kan vanoggend hier sit, en jy is nog steeds besig. Want ek wil nie, jy moet vanoggend hier sit en sê, okay, hierdie preek is nie vir my nie, want ek sukkel nog steeds met hierdie ding. As jy vanoggend hier sit, en jy is nog steeds vastgevang, en daai jakkals knibbel die hele tyd aan jou hakke, elke liewe dag, dan wil ek, jy moet weet, jy moet hanteer wat hanteer moet word. Nou, julle weet wat sê hulle, 'n vrot appel maak 'n hele sakkie vrot. Het julle geweet, dis wetenskaplik so? Ek sê nog ons net hierdie oom, weet, aartappels wat saam in 'n sak is, raak allemaal vrot. Obviously, as jy lang genoeg raak, gaan hulle in elk geval vrot raak, al was niemand vrot nie, hulle allemaal gaan vrot raak, dis die natuurse gang. Maar, dis bewys, dat as jy 'n vrot appel in 'n sak het, dan sal die vrot appel die ander aansteek, en daar's 'n rede daarvoor, want verrotting skei gas af. En dan die appels wat naby is, dit versnel hulle agteruitgang. En nou ek weet dit het nou te doen met vriende, as jy tussen vriende bevind wat verkeerde vriende is, dan trek hulle jou af. En dis 'n preek vir 'n ander dag, maar ek dink as daar 'n vrot kol in my lewe is, dan beïnvloed dit die ander dele ook. As ek geheime sonde het, het dit 'n invloed op my huwelik. Dit het 'n invloed op my verhouding met my kinders. Dit het 'n verhouding met my familie. Dit het 'n invloed op my verhouding by die werk. Dit jy kan dit nie anders nie. Sien, in hierdie kerk wil ons julle nie net teologie leer nie, ons wil julle ook biologie leer. Ek was so bekommerd dat julle gaan dit nie vang nie. So
kom ons kyk net weer, wat doen ek nou? Ek het hierdie vrotkol in my lewe, nou wat ek doen is, ek trek net 'n groter baadjie aan, dat niemand my vrotkol moet sien nie. So nou dra ek hierdie baadjie, nou loop ek daarmee. Maar die vrotkol raak al groter, en wat doen ek? Ek maak verskonings, ons het laasweek gepraat oor verskonings, maar ek maak verskonings, so wat ek probeer dit eerstens wegsteek, die volgende ding wat ek probeer doen is, ek probeer dit regverdig. Moenie my oordeel nie, moenie jy my oordeel nie. Ek weet waar kom jy vandaan. En is nog 'n ding, en dan ons probeer, al weet ons hierdie ding is sleg vir ons, probeer ons dit koester. Hoor jy, dis my sondekie, elke oukie het sy foutjie, hier is my foutjie, want ek is ook 'n oukie, ok? So, en ek moet weet, ek moet hierdie goed, ek moet breek daarmee, ek moet breek met die wegsteek, ek moet breek met die regverdiging van dit, ek moet ophou koester, want dit gaan my ondertrek. Nou sê Jesaja 1 vers 8, 18, praat die Here met die volk, en dis opgeteken, is geïnspireer, so dat ek en jy dit vanoggend kan lees, dat die Here ook met my praat, en ek bid so dat as dit jy vanoggend is, dat jy werklik die Here se stem, deur sy woord sal hoor. Die Here praat met die volk, hy sê, kom toch, laat ons die saak met mekaar uitmaak, sê die Here. Al was julle skarlakenrooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu. Al was julle purperrooi, julle sal wit word soos wol. En dis die Here se hart vir julle. En die woord hier wat ek wil uitbring by, voordat ons kan aangaan na die volgende punt, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, dan is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons sondes bely, wat moet ek doen? Ek moet bely. Daar moet 'n plek kom in my lewe wat ek erken en bely. Ek het hulp nodig. Hierdie pad waarop ek is, vernietig my, dit vernietig my huwelik, dit vernietig my gesin, dit is besig om stadig maar seker my lewe agteruit te gaan. So ek moet begin by die kruis, ek moet begin op my knie by die Here Jesus en sê, Here, ek kan dit nie alleen doen nie, ek het Jesus nodig in my lewe.